van de zwanger was, heeft goede engel Gabriel naar Nazareth, het dorp in Galilea gestuurd, naar een jong meisje met de naam Maria. Zij was verloofd aan een man met de naam Jozef, een afstammeling van koning David. Gabriel had dan op haar verschijnen en gesê, ik groet jou, geseënde vrouw, de Heere is met jou. Wat bedoel jij? Moet niet bang wees nie, Maria. God het besluit om jou te zien. Je zal zwanger worden en je zal zien en je moet om Jezus noemen. Maar hoe kan dit wees? Ek is dan een maagd. Die Heilige Geest, die kracht van die Allerhoogste zal jou te vouw en jij zal zwanger worden. Ek is die Heere se dienares en gewillig om te aanvaar wat hy ook al wil hê. Mag alles wat jy gesê het word. Met het alles in sy gedagtes het hy aan die slaap geraak. Hy het begin droom en een engel van die Heere het aan hom verskyn. Jozef, moet nie bang wees nie. Ek is een engel van die Heere. Alles wat Maria vir jou gesê het, is waar. Die Heilige Geest het oor haar gekom. Gaan om met julle huwelik en neem haar as jou vrou. Ek ga doen wat jy gesê het. Jozef het gemaakt soos die engel sê het en Maria as sy vrou by hom in die huis gekom. Gedurende daardie tyd het die Romeinse keizer Augustus een bevel uitgevaardig dat een sensus deur die hele Romeine ryk gehou moes word. Allemaal weer teruggegaan naar de eie dorp. Om weer die sensus te registreer. En omdat Jozef een afstammeling van koning David was, moest hij naar Bethlehem toe gaan. Hij het vanaf die dorp Nazareth in Galilea vertrek. Hij het sy vrou Maria, wat in die tijd ver zwanger was, saamgeneem. Love the Lord your God with all your heart and all your soul and all your mind, and love all mankind and love yourself. Baie dankie.
die herberg hier. Ik tel het tot achter in die stal gelijk. Baba Jesus is gebore. Die seun van God. Maria het hom in doeke toegedraai en in 'n kribbie gelê. Dankie Here vir die wonderwerk. Help my om tot U eer groot te maak. Ek is so lief vir U. Is gebore, 'n koning, 'n koning, 'n kykie is gebore, het jy dit al gehoor? Hy kom hier op die aarde, woon by mense, voel hy thuis, verlaat sy hemelwoning om sy liefde te bewys, om sy liefde te bewys. Verkry 'n mens die kleintjie, die koning, die koning, verkry 'n mens die kleintjie, wie sal my tog kan wys? Wanneer jy hoef nie lang te soek, jy hoef nie ver te reis. Gee hom 'n plekkie in jou hart, dan word dit 'n paleis. Dan word dit 'n paleis. Die nag van die Here Jesus se geboorte was daar 'n herder in die veld, besig om sy skape op te pas. Terwyl ieweskielik 'n engel verskyn. Moenie bang wees nie. Ek bring vir jou goeie nuus. Nuus wat vir almal blydskap inhou. Die Messias, ja, die Here, is vanaand gebore in Bethlehem. Dit is hoe jy hom sal herken. Jy sal 'n kindjie vind in lappe toegedraai en 'n krippie neergelê. Skielik was daar saam met die engel nog 'n engel wat God prys. Lof hom, almal saam. Lof hom, prys sy naam. Lof hom, almal saam. Lof hom, prys sy naam. Het is in die velle waar, by ons skapies in die nag. Daarna gaan die skaapwagter Bethlehem toe. Daar het hy hulle gekry, nes die engel gesê. Welkom. Dis 'n wonderwerk. Dis 'n wonderwerk. Hy het reg deur die dorp gery en almal vertel van die wonderwerk. Ek sê dankie, liewe Heer. Die Bybel is so wonderlik.
want ons het dit van u gekry. Vol stories, raad en liefde, dit maak my hart so bly. U woord is een lamp vir my voete en een lig op my pad. Vernuwe my lewe volgens u woord. Psalm 119 vers 105. Amen. Laat allemaal van die liefde hoor. U maak al die lieve kinders ooral op die wereld rond. Allemaal moet u ken en lief hê. U vereer met hart en mond. Luister na my aangebedjie. Laat 'n wonderwerk gebeur in die ooste, in die weste. Met die kinders van u leer, dan sing allemaal blye liedjes. Alle nasies loof die Heer, uit die noorde, uit die suide, stroom die klanke tot u eer. Amen. God het Jesus na ons toe gestuur. God het sy seun na die wêreld gestuur om vir ons die ewige lewe te kom gee. 1 Johannes 4 vers 9. Wanneer dit Kersfees is, dink ons mos aan die nag toe Jesus gebore is. Ja, eers was hy by God in die hemel, en toe het hy klein babiekie geword, wat tussen ons mensekinders kom groot word het. Jesus moes vir die mense rondom hom wys en vertel hoe goed en vol liefde God sy papa is. Dis hoekom Kersfees 'n groot fees is. Ons onthou van God se groot persent aan die wêreld. Wat is jou van lekkerste van die Kersfees?